Vind weer die ons. Romeine 12 verse 4 en 5 sê: Want soos ons baie ledemate in een liggaam het en nie al die ledemate dieselfde funksie vervul nie, net so is ons, al is ons baie, een liggaam in Christus en individueel lede van mekaar. In Bybelse tye is daar in gemeenskap geleef. Groot families het saam gewoon, gewerk, geëet, gevier en aanbid. Besluite is saamgeneem. Die groep het mense geleer en gevorm. Ons denke was die norm, ook in die vroeë kerk en in die Ons Vader. Die lewe vandag is radikaal anders. Ons leef individualisties, elkeen vir sy persoonlike doelwitte, keuses en regte. Ons is in 'n sogenaamde persoonlike verhouding met 'n persoonlike saligmaker. Dis reg, maar Christendom gebeur in gemeenskap. Ons dien en leer en groei in verhoudings. As ons uit die gemeenskap tree, vervlak ons. Ons word selfgesentreerd en gemaklik, krities, materialisties, onbruikbaar. Trouwens, ons verloor die essensies van ons geloof. Vind tog weer ware gemeenskap. Dien weer saam, bid saam met die kerk van Jesus. Vind weer die ons van die Ons Vader. Jy moet iewers inskakel. Kom ons bid saam. Ons Vader, ek is deel van u kerk, 'n lid van die liggaam van Christus, maar ek het my verband met die gemeenskap van gelowiges verloor. Help my om weer in te skakel en betrokke te raak, my gawes te beoefen, te dien. Lei my hierin deur u Gees. Amen. Die Here seën jou.